Vat alsjeblieft jouw Bijbel en blaai samen met mij. Ik wil graag vanmorgen met jou so 'n bietjie praat oor 'n tekstgedeelte in Lukas die 14e hoofstuk. Nou, daar op die bord is een prentjie van een huis wat niet klaargemaakt is nie. En as jy dalk nou die advertentie gesien het op die internet of op Facebook, sou jy weet dat daar die advertentie kom sê eindelijk, of kom vra die vraag, waarom gebeur dit dat baie mense nie slaag in dit wat hulle as nuwejaarsvoornemens het nie? Nou, baie sê ook vir my, pastoor, weet jy wat, ek is al so moeg daarvan, dat die goed nie werk en nie uitwerk nie, dat ek doen dit nie eers meer nie. Ek maak nie nuwejaarsvoornemens nie, sê een oud tannie nou die dag vir my. Nou, ek weet nie waarom dit is, dat ons nie beplan en nie droom nie, maar het is belangrijk, denk ek persoonlijk, dat ons uiteindelijk nie bang sal wees om te waag en te beplan en te droom nie. Daar is een Engelse spreekwoord wat sê, set goals and you will succeed. Setting no goals is planning to fail. As daar nie een doel is voor oe en iets wat jy najaag, en as daar nie iets is wat jy beplan en waarvoor jy werk nie, is jy eindelijk maar net iewers heen op pad. Ek gebruik altyd die illustrasie, en as jy hom gehoor het, vir drama gou, terwyl ek hom vir die ouens vertel wat hom nie gehoor het nie, dis soos die vliegtuigloods wat aankondig en sê, ek het goeie nuus en ek het slegte nuus. Die slegte nuus is, ons het verdwaal. Maar die goeie nuus is moenie bekommerd wees nie, ons maak goeie vordering. Hallo, ons het verdwaal, maar ons maak goeie vordering. Goeie vordering op pad waaien, weet nie. Niemand van julle het vanmorgen in die kar geklim en gesê, ek ry nou maar net, ek hoop ek kan by die kerk voorbij ry, dan gaan ek nou maar daar indraai en kerk toe gaan nie. As jy in die kar klim, het jy 'n plan, is dit nie waar nie, hallo? Jy weet waar toe jy op pad is. Jy sê, ek ry Witbank toe, of ek ry café toe, of ek gaan bykie van my ouwers kuier, of ek gaan bykie van my kinders kuier. Jy het 'n plan. Kan nie verstaan waarom baie mense vandag lewe in die geloofslewe sonder 'n plan nie. En is dit baie keer so dat mense nou maar net so gerieflik geraak het in die omgeving waarin hulle is, en alles is mooi in plek, en alles werk so nou en dan gemiddeld uit, en ons het so gewoond geraak aan daar die heerlijke gemakstoel, dat ons nie rarig eindelijk dink dis nodig om nou planne te heen. En nou weet ek ook, is daar een paar wat vanmorgen vir my sê, pastoor, jy verwacht toch seker nie op hier die ouderdom, dat ek nog moet planne maak. Ek bedoel, ek is mos nou hier. Vriend, vriendin, ek wil vandag vir jou kom sê, ek glo dat tot aan die laaste oomblik van ons lewe, met daar die laaste asemteug, is dit nodig dat daar 'n plan sal wees. Lukas die 14de hoofstuk vers 27 sê die volgende: iemand wat nie sy eie kruis dra en agter my aankom nie, kan nie my disipel wees nie. Vers 28 sê die volgende: wie van julle wat 'n gebou wil oprig, gaan nie eers sit en die koste bereken om te sien of hy genoeg geld het om die werk te voltooi nie. Vers 29 sê anders, as hy die fundament gelê het en nie in staat is om die gebou te voltooi nie, sal almal wat het sien met hom die spot begin dryf. Hulle sal sê, hier is 'n man wat begin bou het, maar nie kon klaar maak nie. Nou wonder ek, dit klink vir my amper of hierdie teks vir baie van ons geskryf is. Hoeveel kitare is daar iewers in die huis wat ons iewers wou begin kitaar speel het? 'N mierbalraket, iewers wou begin mierbal speel het. Kom nou, ek sien so, die ouens kyk nou so af, hulle soek nou hulle Bybels. Iewers is daar iewers iets in jou huis waarmee jy wou begin het, wat net nooit gerealiseer het nie. En ons koop die mooiste goed en ons het die beste toerusting, maar ons druk nie deur nie. Die boodskap van vanmorgen gaan uiteindelik daaroor dat ek jou wil motiveer aan die hand van die woord van die Here om deur te druk. En daar die beste voornemens wat jy maak, of as jy dit nog nie gemaak het nie, wil ek hoop dat jy na vandagse boodskap by die huis sal gaan sit, en ten minste vir jou 3 of 4 of 5 dinge sal neerskryf en sal sê, ek wil graag hierdie jaar dit doen. As jy nie gaan besluit om geestelik te groei nie, gaan dit nie net sommer outomaties gebeur nie. Sekere goed moet in plek wees vir jou om geestelik te groei. Dit is nie iets wat by jou deur gaan kom aanklop en vir jou kom sê, haai, ek het gehoor terloop, soos 'n goeie verkoopsman, wat iewers 'n leidraad gekry het, ek het gehoor, jy wil hierdie nuwe stel potte koop. Nee, dit gaan uiteindelik van jou afhang, jou besluit, jou keuse.
Ik maak die stelling en ik sê, als jij gaan aanhou doen wat jij nou doen, gaan jij aanhou om diezelfde uitslag te krijgen wat jij nou krijgt. Als jij niet van die uitslag hou nie, verander dit wat jij nou doen. Hallo, dit klinkt verschrikkelijk bij je, kan ik het weer sê. Als jij gaan aanhou doen wat jij nou doen, gaan jij aanhou om diezelfde uitslag te krijgen wat jij nou krijgt. Dat kan ons niet anders wees nie. En als jij niet van daar die uitslag hou nie, en als jij niet van daar die goed te hou wat met jou op die oomblik gebeur nie, en as jy nie daarvan hou dat jy op hierdie plek van jou leven is waar jy is nie, dan het jy nou verbore die ideale geleentheid om iets daaraan te doen. Hallo. En ek wil graag jou motiveer vandag dat dit nie maar net een nieuwejaars voorneem of een nieuwejaars besluit of nie maar net een nieuwe gedachte of idee sal wees nie, maar dat jy vandag vir jouself sal sê, ik wil graag buiten die gemiddelde van dit wat ik altijd beleef en als normaal beschouw het, wil ik deurbreek en ik weier om in een groef te verval hier die jaar van die gemiddelde. Is julle nog hier? Ik wil een voorbeeld van morgen gebruiken. Het zal nou een dom vraag wees as ek moet vraag wie het selfoon, want ek neem aan die meeste van ons wat hier sit, het een selfoon. As jy een selfoon kry, een nieuwe selfoon, ek is nou nogal oud van gadgets en ik hou van technologie en ik hou van so'n bietjie die elektronische goedjies en rekenaars en al daar die lekker dinge. Maar kom ons vat vanmôre een eenvoudige ding wat allemaal van jullie dalk het en miskien moontlik lê daar in jou handsak, hy is in jou sak, jy het hom in die kar gelos, hy is op silent. Wil ek hoop en glo dat die meeste van u wat daar die selfoon gekry het, so'n bietjie huiswerk gedoen het oor daar die selfoon, want jy het besluit om daar die product te koop vir 'n bepaalde rede. Maar nou die interessante navorsing sê dat dit wat jy in die eerste 10 dae gaan leer wat daar die selfoon kan doen, is interessant genoeg die kennis wat jy sal hê vir die rest van die tyd wat jy daar die selfoon besit. Maak dit sin? Dit wat jy in die eerste paar dae leer wat daar die selfoon kan doen, gaan dit wees wat daar die selfoon vir jou kan doen vir die rest van die tyd wat jy hom gaan hê. En het mag dalk baie moontlik wees dat jy vir allemaal vertel hoe sleg hier die selfoon is, en min weet jy dat daar die selfoon dalk baie meer kan doen as wat jy nou met hom kan doen, want jy het nooit die moeite gedoen om uit te vind wat hy kan doen nie. Ek wil nie vir hom dit weer te herhaal nie. Maar ek wil vandag vir jou kom sê, dis interessant dat dikwels lê 90% van die vermoëns van dit wat ons het, sluimerend, en is dit daar tot ons beskikking, maar bitter min van ons gebruik dit. As ek jou die vraag vanmôre moet vra, wie van julle wat vanoggend nou dood eerlik is, onthou julle mag nie jok in die kerk nie, hoeveel van julle wat nou vanmôre hier is, kan met absolute zekerheid sê dat jy benut ten minste 50 of 60% van jou selfoonse vermoëns. Niemand nie? Daar is so 3 of 4. Oké, die ou mense is nou nie seker hoeveel is die vermoëns nie. Is interessant as ons baie keer wil hê ons selfoon moet werk en vra ons die kinders om gou vir ons te wys. En dan interessant die technologie van vandag en die vermoëns wat ons jong kinders aangeleer het. Nou kom ek wel vir u kom sê dat daar is een belangrike rede hoekom ek nou vir jou sê wat ek sê. Ek het achtergekom dat as ek regtig die vermoëns van iets wat ek aangekoop het ten volle wil benut, gaan dit van my vra om ietsie extra te doen. Ek het vir myself in die vakantie opskuld, het ek vir my rekenaar, laptop dingetjie gekoop. En ek het eers goeie huiswerk gaan doen oor die vermoëns en ek het gaan vergelyk met al die ander verskillende goed wat op dieselfde lyn in die mark is. Toe ek dit kry, het ek myself moes dwing, omdat die battery eers 'n lang tyd moes herlaai en laai, het ek die boekie gevat en goed deurgewerk. Ek het op die internet gaan Google wat die vermoëns is. Ek het gaan seker maak, ek verstaan precies hoe daar die ding werk en ek het begin met hom speel. Ek het selfs dinge probeer, ek het hom so'n bietjie buiten die vermoë gevat van wat ek gedink het veilig is, en dan het ek gekyk of ek dit weer kan herstel terug na die normale. Ek het in werklikheid, het ek regtig waar hierdie ding gevat en ek het dit goed uitprobeer. Ek dink nie ek het dit alles onder die knie nie, en ek dink nie ek weet 100% presies
wat alles die vermoens is nie, ek wag verskoon seun om terug te komen van Swaziland of my nog die finale goedjies te wys. Maar wat ik weet is dat het belangrijk is as ek rarig hier die product wat ik gekoop het waarvoor ik baie geld betaal het, als ik dit rarig wil genieten en rarig ten volle wil benut, gaan dit belangrijk en noodzakelijk wees dat ik rechtig moeite zal doen om te weet wat dit kan doen. Is dit nie waar nie? Hoeveel van jullie het al goed opgemaakt? En dan sit jullie dit eerst aan elkaar en as dit dan nog nie werk nie, dan vat jullie die boekie. Kom hallo. En dan is het gewoon een gesikkel om het in die gang te krijgen. Want dan het jy goed op plekken wat nou nie enige plekken moes wees nie. Ons werk ons maar so. En dit gebeur ook baie keer dat omdat die ding nie rarig reg werk nie, sal ons die product afbreek en afmaak. En ander kere sal ons net na so rukkie wonder, jong, ek wonder of dit nou die geld werd was. Maar as jy moeite gedoen het en jou huiswerk degelijk gedoen het en goed genoeg met daar die product gewerk het en seker gemaakt het dat jy verstaan die vermoëns en die capaciteit en alles wat hier die product kan doen, gaan jy uit die aard van die zaak hier die product ongelooflijk geniet. Is dit nie waar? Pastoor, waarheen is jy vanmorgen op pad? Kom ek wil een stelling maak. Ouwe niet voor. En jullie kan kijken of dit op die bord is, ik denk om ek het daar geskryf. Our need for predictability kills our curiosity and innovation. Wat sê dit? Hier die gemakzone waarin ons partykeer is, die voorspelbare, smoor partykeer en vermoor baie dikwels die nieuwe plannen en die nieuwe ideeën wat ons het. Want ons weet dat dit wat ons het werk, moet alsjeblieft niet daar aan karring nie. Hallo, moet alsjeblieft niet hier die kamer skuif nie, kyk Ronel het op een stadium, nou dank die Heere, dit werk nou nie meer gereeld so nie, maar sy het op een stadium, het sy die huis geskuif, dan gaan sit ek hier, dan is daar nie meer een stoel nie. Dan soek ek die bed, as ek in die nacht, dan kan ek nou nie meer die eerste aand lekker onthou, wat er kan, dat ek nou draai om by die badkamer uit te kom nie. Maar het was opwindend, het was lekker. Elke nou en dan het ons een nieuwe huis gehad. Een nieuwe huis binnenkant, want sy het die goed so rond geskuif, dat as ek by die huis kom, dan is dit niet en is vars en is uitdagend. Hoeveel van julle wat werk toe rij, wat in Middelburg bly, rij nou al vir die laatste 5 of 10 jaar, diezelfde pad, elke morgen werk toe. Dis nou naderhand lekker vervelig. Is dit nie waar nie? Ons het so'n routine verval, dat ons baie dikwels nie nieuwe goed probeer nie, want ons maak onszelf glo, dat as ons nieuwe goed gaan probeer, en dan sê ons baie keer, nieuwe goed is sommer van die duivel af. Dis new age. Sjoe, dis baie gevaarlik. Die blote feit dat het niet is, beteken nie dis van die duivel af nie. Die blote feit dat ek nie weet hoe dit werk, en hoe dit, as die blote feit dat ek dit nie verstaan nie, is die natuurlijke neiging van baie mense om dit sommer dood te druk voordat dit nog een kans gegin is. En ons kry dit ons baie keer recht om met groot kritiek hierdie goed te bespreek en sommer klaar te besluit en nou maar net omdat ek eindelijk moeilik wil wees, dis die rede van waarom dit nie sal werk nie, sonder dat ons dit wil toelaat dat God iets niets kan gebruik om voor ons nieuwe dingen te laat gebeur en nieuwe dingen te kom wees. Nou, maar nou nie bekommerd wees nie, daar is nie nieuwe goed wat vir jou een verrassing gaan wees, waar ek vanmorgen aan jou wil bekendstel, en dis hoekom ek die preek preek nie. Ek wil jou uitdaag vanochtend, om nie te begin dink oor die toekomst. Ek wil jy met gauw jou Bybel vat, en hier is een tekst wat ek nie op die bord het nie, ek het om specifiek neergeskryf, want ek wil graag hê, allemaal moet saam met my hier die tekst lees. Blaai bykie daar na die boek van Korintiërs, 1 Korintiërs 3. Ek kryp het ekje so die idee, mense dink, dat as hulle iets niets wil doen, moet hulle vir God dit vraag, en dan moet hulle agtertoe staan, en kyk hoe God dit doen. Maar toe ek hier die skrifgedeelte en hier die tekst lees, en jylle theoloog wat nou vanmorgen hier sit, kan dalk nou maar vir jylle self besluit hoe theologisch en hermeneutisch correct dit is, maar as ek net uit die basisse verstaan van dit wat hier die tekst vir my sê, lees, dan hoor ek net iets
Vers 9 van 1 Korintiërs 3 sê die volgende: want ons is medewerkers van God, die akker van God, die gebouw van God is julle. Wat is ons van God? Hallo, julle het al gelees. Wat is ons van God? Medewerkers. Wat betekent dit? Ons werk en God werk. Jy sien, ek dink dis waar baie keer groot deel van ons probleem lê. Ons wil nieuwe dinge doen en ons het nieuwe voornemens en nieuwe plannen en nieuwe strategieën en al hier die mooie nieuwe goed waarin ons dink, maar ons wil dit so baie keer alleen doen. Weet je, ek het nou die dag het ek, en ek weet, dalk moet ek nie die naam noem nie, maar hier is een vrou in ons gemeente en sy sê nou die dag van my pastoor, weet jy wat, ek is een ander mens van dat die Here my verlos het van die rook. En toe sy begin getuig daaroor, toe besef ek vir baie jare lang het sy dit self probeer. Maar toe sy God 'n kans gee om dit saam met haar te doen, met haar wilskrag, dit was moeilik. Dit was 'n baie moeilike pad. En daarmee wil ek nou nie vanmôre sekere sondes uitsonder en sê, hier die sonde en daar die sonde nie. Wat ek net wil sê is 'n beginsel dat as jy alleen gaan probeer, gaan dit dalk baie moeiliker wees. As wat jy vra, Here, ek wil graag saam met u, wil ek dit doen. En jy werk hard en jy het wilskrag en jy besluit, jy gaan staat maak op die kracht van die Here om hier die lus vir daar die sigaret van jou af weg te vat. En jy werk baie hard daaraan om daarvan weg te bly en jy draai jou rug op dit en jy stap van dit af weg en jy voel net hoe bring die Here genesing en hoe maak die Here jou skoon. En jy begin net aan hom die eer bring vir die feit dat hy jou daarvan vrygemaak het. Hoor gou wat sê 1 Korintiërs 3 verder. Hy sê, volgens die genade, vers 10, volgens die genade van God wat aan my gegee is, het ek soos 'n bekwame bouwmeester die fondamente gelê en 'n ander bou daarop, maar elkeen moet oppas hoe hy daarop bou. Want niemand kan een ander fundament lê as wat daar gelê is nie. Dit is Jesus Christus. En as iemand op die fundament bou, goud, silwer, kostbare stene, hout, hooi, stoppels, vers 13, dis vir jou, elkeen se werk sal aan die lig kom, want die dag sal dit aanwys, omdat dit deur vuur geopenbaar word, en die vuur sal elkeen se werk op die proef stel, hoe danig dit is. Dit klink amper of die kinderverhaal van die drie varkies, die een wat met hout, die eenetjie wat met steen, en die ander eenetjie wat met gras gebou het, by hierdie teks kom leen het. Maar hier sê die Here vir ons 'n Bybelse story wat 'n waar story is. As jy bou, is dit baie belangrik dit waarmee jy bou. Jy sien, hier is twee uiterstes wat ek vanmôre gou vir jou wil neersit. Die een aan die een kant is die belangrike gedeelte van dat te vergeef sal ons bou as die Here nie die fondasie is nie. En wanneer ons praat van ons as mens, wat die tempel is, want in hier dieselfde teks kom sê God, dat ons is die gebouw van God, ons is die tempel. Daar die bouwwerk wat van God afgekom het, van die Skepper, is goed en is reg en is volmaak. Met jou vermoëns en met jou talente en met wie jy is, is daar niks fout nie. Niemand kan vandag hier sit en die verskoning opper om te sê, maar ek kan nie, of ek weet nie hoe nie, of ek is nie daartoe in staat nie, of ander is meer geseend as ek. Almal van ons het 'n gawe van die Here ontvang, almal het 'n vermoë ontvang, en almal van ons hier het dieselfde siel en dieselfde binnendeel wat uiteindelik bestaan uit 'n wil, 'n intellek en 'n emosie wat ons dryf na vore om dinge te doen of nie te doen nie. Ons is op dieselfde vlak. Maar dan is daar 'n ander gedeelte. Die gedeelte wat in my hande lê, dit waarmee ek bou. Nou sê die Bybel in 1 Korintiërs 3 hier, hy sê, ons moet baie versigtig wees. Vers 13, elkeen se werk sal aan die lig kom van hoe hy gebou het. Nou in Lukas was daar 'n gedeelte wat gesê het, ons moet beplan voordat ons bou, ons moet die koste bereken, ons moet met ander woorde, en ek sien Manny sit daar agter en hy is 'n bouaannemer en ek het nog nooit iewers met hom te doen gehad waar hy nie eers gesê het, pastoor, maar dis hoe die plan moet lyk. Dis wat ons gaan nodig hê. Dis presies wat ons uiteindelik gaan gebruik.
dis hoeveel dit gaan kos. As hy nie goeie somme gaan maak vir die werk en die beroep waarin hy betrokken is nie, gaan dit om baie duur te staan kom. As hy te veel vra, is dit wins, as hy te min vra, is dit sy verlies. Hy moet sy somme degelijk maak. Dit sal baie dom wees en mense sal sê, joh, maak allemaal asseblief van hierdie bouwer gebruik, hy so goedkoop en elke keer moet hy inbetaal en naderhand is hy bankrot, as hy nie sy somme maak nie. Nou sê die Bybel dat het belangrijk is dat ons moet verstaan, ons het koste om te bereken. Ek wonder as ek die vraag vir jou moet vraag, wie van julle wat in 2015 plannen gemaakt het, het aan die einde van 2015 gaan sit en gesê, dis die plannen wat ek vir myself gemaakt het, dit is wat gerealiseer het, dis waaraan ek moet werk, dis wat glad nie gebeur het nie, en net so bykie gaan evalueer. Vir julle wat met cijfers werk, Karen, julle wat met boekhouding te doen het, julle sal precies weet dat het nodig is, dat daar een inkomst en dat daar een uitgave moet wees. Dit gaan bepaal of ek solvent of insolvent is. Dit gaan bepaal of my huis in orde is en of dit nie binnen in orde is nie. Maar weet jy wat, wat het kom by ons geestelike levens, karring ons maar net voort en hoop ons maar net vir die beste en wonder ons maar net nou en dan of dit nou nie onrechtvaardig van God is, dat hier die goed nie met my gebeur nie, en dit nie van my realiseer nie, terwyl ek en jy eindelijk met ons hande gevou sit, en nou maar net verwag, omdat ons aan hom behoort, en gelovig is, moet hy alles doen. Die Bybel het vanmorgen vir ons kom sê in 1 Korintiërs 3 vers 9, ons is medewerkers. Ons werk saam met God. En ek wil vandag vir jou kom sê, dis belangrijk dat jy, in dit wat jy ook al jouself voorgeneem het, vir hierdie jaar wat kom, vir hierdie jaar wat voorlee, dat jy vir jou sal sê, ek weier om in daar die groef van gewoonte en routine, en dis hoe dit altyd gebeur het, te verval. Hierdie jaar is my jaar, ek proklameer en ek wil vanmorgen aankondig oor elkeen van julle wat hier sit, hierdie jaar is my jaar, dis jou jaar, vat hierdie jaar met al twee jou hande vas. Kan ek jou die vraag vra, wat sou gebeur, denk jy, as ons die eerste 30 dae van hierdie jaar besluit om hierdie jaar die beste jaar van ons leven te maak? Heel moontlik sal dit die beste jaar van ons leven wees, want ons het besluit. Deur die genade van die Here is ek en my vrou hierdie jaar 30 jaar getroud. November, wat nou voorbij is, is ons 30 jaar getroud gewees. Weet jy wat? Die eerste ding wat ons gedoen het, toe ons die aand by die Witterbrood hotelkamer aankom, ok, maar nou nie bang wees nie, dis een veilige een, is ons het op ons knieën gegaan, en ons het gebid. En ons het gesê, ons besluit om vir altyd getrou te wees. Van ons werk daaraan. Ops en afs was daar verseker gewees. Mishandel word ek nog steeds. Min kos nog steeds. Maar weet jy wat, ons het die besluit geneem. Ons het gesê, ons besluit, ons sal, kom wat wil, ons sal vir altyd getrouwd wees en vir ons kinders een voorbeeld wees. Challenges was daar, maar geloof my, dis een besluit wat ons geneem het. Wat verinner jou vanmorgen die besluit te neem vir die beste jaar van jou leven ooit, hierdie jaar, 2016. Ons grootste vyand is dikwels routine. Ons grootste vyand is dikwels die feit dat ons so in gewoontes gevorm het, dat ons naderhand denk dat enig iets buiten daar die gewoonte is boos, of nie reg nie, of kan nie werk nie, of sal nooit gebeur nie. Ek was uiters verbaas toe ek in New York kuier, so 2-3 jaar terug by een geleentheid waar ek een konferentie bygewoon het namens die kerk. Toe gesels ek met een vroukie in New York, en sy was een kelnerin gewees. Ek vraag vir haar hierdie vraag, want sy vraag vir my, sy hoor ek het een accent, waar kom ek vandaan? Ek sê toe vir haar met so'n Amerikaanse accent, I'm from South Africa. Sy sê, Africa. Ek sê, ja, South Africa. En ons gesels net sommer so lekker, en ek vraag vir haar, was jy ooit in Afrika gewees? Weet jy van leeuws en olifante en giraffes en goed, en die natuur, want
Sy sê toe vir my die interessante ding, in haar hele lewe was sy nog nooit buiten New York gewees nie. New York is dit wat sy ken. Nog nooit buiten New York nie. Ek vra toe vir haar die interessante ding, maar verlang jy nie partykeer bietjie na die buitelug, na die natuur, na die berge, na die stroompies, water, na visvang en al die goed. En sy sê nou, no, it's not really necessary, we've got Central Park. Nou, dis 'n baie groot tuin en 'n baie groot park binnen in New York. En sy dink dat dit is haar wêreld. Binnen in hierdie wêreld is sy veilig en dis al waar sy wil wees. Min weet sy van die wonderlike dinge in die hele ander deel van haar land, in die ander dele van die wêreld. Ek het myself voorgeneem, hierdie jaar is 'n jaar wat ek soos David Livingstone wil optrek aan hier toe en sê, man, ek wil ontdek, ek wil explore, ek wil nuwe dinge beleef. Ek wil nuwe dinge doen. Vanmôre alreeds het ek besluit, ek ry nie dieselfde pad kerk toe nie, ek het 'n ander pad kerk toe gery. Net om die routine te breek. En al is het een langer pad, al is het nie noodwendig die kortste pad nie. Jan beklei altyd met my as ek sê, hier is een kort pad, en sê, nee, dit is een baie langer pad. Maar weet jy wat, net ter wille van die nie, net ter wille van die anders, net ter wille van die beplan, hoor gou hier die stelling. We are creatures of habit, but our habits, repeated patterns of behavior, often takes us to places that we don't want to be. Navorsing sê, as jy vir 21 dae iets kan doen en aanhou doen, gaan dit so gewoontevormend wees, dat jy dit vir die rest van jou lewe sal kan doen. Pastoor, waarheen is jou pad? Kom, ek vertel vir jou. As dit dan 21 dae vat om 'n goeie gewoonte te vorm, het ek myself voorgeneem, is daar 'n hele paar goed wat ek in Januarie in plek wil kry in my lewe. En ek gaan nou daarby uitkom. Die eerste belangrike besluit wat ek vir myself geneem het, en ek het 10 goed neergeskryf, my lysie bestaan uit 10 goed, en ek is bereid om dit met jou te deel, dit hoef nie joune te wees nie, maar dit is net 'n aanduiding. Maar my eerste prioriteit wat ek neergeskryf het, is ek het besluit, ek wil in 2016 geestelik groei. Ek het besluit. Die blote feit dat ek met Godse saak en Godse werk besig is, die blote feit dat ek vanmôre die woord bedien, die blote feit dat ek met gelowige mense in die week werk, en dat ek in hierdie wonderlike closed environment is, beteken nie noodwendig dat ek outomaties geestelik gaan groei nie. Ek moet my Bybel lees, anders as om 'n preek te soek, ek moet my Bybel lees om te groei. Jy sien, daar is baie keer dinge wat ons maar net aanneem. Kan jy dink, wat sal gebeur as jy hierdie week besluit? Ek staan vir hierdie volgende maand elke dag 'n halfuur vroeër op om te bid. Net 'n halfuur. Kan jy dink hoe anders sal jou lewe lyk? Kan jy dink wat sal gebeur as jy besluit, ek gaan nie toelaat dat my dagboek my lewe meer so reguleer daar by die werk nie, en ek gaan net 'n helfte van die vergaderings wat nodig is, gaan ek bywoon, en die andere helfte gaan ek nie bywoon nie. Ek hoor hoe sê al klomp van julle, dit werk nie by my werk so nie. Kan jy dink wat sal gebeur as jy vir jou vrou vra, om 'n kleiner bordjie op die tafel te sit, sodat jy kleiner porsies moet eet, jy moet dan nou net nie twee keer inskep nie. Kan jy dink wat sal gebeur as jy 50 rand 'n week vat uit jou beursie en sê, ek wil pledge en ek wil beloof om 50 rand 'n week vir iemand te gee wat in nood is of in ellende verkeer? Kan jy dink wat sal gebeur as jy besluit, ek wil graag 'n Bybelrooster vat en ek wil hierdie Bybelrooster wil ek gebruik om hierdie jaar 2016 my Bybel eenmal deur te lees? Baie dankie dat jy na hierdie boodskap geluister het. Ek hoop regtig dat dit lewensveranderend vir jou was. Jy is baie welkom natuurlik om hierdie boodskap te bestel. Die nommer wat nou deur die uitsending gewys het, is die nommer waarby jy kan bestel. Jy kan skakel 013-282-5167. Ons leef by die kruis van Jesus. Elke dag, elke plek en in elke verhouding.